Hier by die Cape Gate winkelsentrum is die Kaap Rapport kook in jou taal finaal gehou. Lesers het gestem vir die drie finaliste wat het saterdag uitgespook het vir pryse van meer as R60,000. Pick n Pay is trots om deel te wees van die opwinding. I got an email from Rian Grobler from Kaap Rapport newspaper in June this year, and it took me all of 2.5 seconds to pick up the phone and say, Rian, this is great, come through and let's talk about this. It's an instinctive link up between Kaap Rapport and Pick n Pay. You know, their readers shop in our stores. This is a food related initiative and a way for us to engage in our customer right at the on the shop floor level, on the level of one-to-one. So it was something that we really wanted to do. And it was great today. The standards were very, very high. Pick n Pay ingredients were used throughout along with the Speco rice. It was just the right thing to do. We get wonderful exposure out of this and I hope we're going to do it again next year. Elke finalist het 'n Suid-Afrikaanse glanspersoon aan ons sy gehad om handjie by te sit. Ons eie Liesel, sanger Sarah Theron en actrice June van Merch het ons slag gewys. Pas is natuurlijk moest nou kijken op onze die varklende gehad, wat ons gedoen het met een lekker sausie. En natuurlijk, ik heb mijn eigen takeaway, wat ik ga thuis toevat, is net zo, deel van die varklende. Voor June die koos in haar woefkaardus gepak het, het die beoordelaars eerst beraadslag oor die drie finaliste, Maritza, Marleen en Marietta se unieke gerechte. Dames en heren, die 2011 kook in jou taal kampioen, Marleen Bruinaert. Geluk aan Marleen en haar regterhand vir die dag June. Die inspirasie vir die gereg is tienerliefde. Ek is baie lief vir kook en ek het 4 dogters, so ma moes al ewig uithang om vir al die boyfriends te impress. So ja, dit het maar ontstaan. Een oggend toe ek besluit het ek maak vark en ek wou nie die ou gewone saus by hê nie. En toe ek halfpad is, toe is daar nie mielieblom nie, toe gebruik ek die gemberkoekies om die ding styf te maak. En dis waar ontstaan het. Die finaliste was al drie baie kreatief. Hoenderpastei met rooibos tee. Die vleis van jou keuse sal met mielies en witwyn gaar gemaak. Varklende bedien met ment olyfrys. Die beoordelaars was hoogst beïndruk en het al te lekker gesmaak. Die ondervinding hier wat ek geleer is basis nie dat dit mense soveel verskillende style van kook het. Jy weet, en almal hou van 'n variasie van sause en spices en dit maak dit net soveel interessant hou. Die kook in jou taal kompetisie was ongelooflike groot sukses geweest. Ons was baie verras want nie net die hoeveelheid mense wat hier was nie, die betrokkenheid van die lesers en die inskrywings, die aantal goeie inskrywings wat ons gehad het, het verlede jaar verdriedubbeld oortref. Baie geluk aan Kaap Rapport en al die borge wat die geleentheid moontlik gemaak het. Dit was 'n vinger af lek lekker dag en ons sien uit na volgende jaar se kompetisie. It's more than a roast. It's everything and everyone you need. All at one table. En ons wenner van die Kaap kook in jou taal, Kaap Rapport kook in jou taal kompetisie, Marleen is in die ateljee. Goeiemôre en baie geluk. Baie weet jy, dit was chaos daai dag. Ek het nie vir Tannie 'n druk nie gegee nie en geluk gesê nie. Ek het nie eers Tannie se dis geproe nie. Dis 'n ramp. Dit is 'n ramp, maar ons gaan dit vandag maak. Wat het Tannie gemaak? Wel, ek het 'n varklende in die oond gaar gemaak. En toe het ek 'n rys en 'n aartappelkoekie gemaak en 'n gemmersaus daarbey. So, wat gaan ons vandag doen? Ek gaan nou vir julle die gemmersaus maak en die aartappel en rys balletjies. En ons het 'n bietjie gekroek en ons het voor die tyd. Ek het julle die vleisie ingekoor so ja, en die vleisie gemaak. Dis reg, ja. Okay, so, wat het ons watse bestanddele het ons nodig? Vir die saus het ons witwyn nodig wat daar is. So 250 ml. En watse ander bestanddele het ons nodig? Asyn, druiwe asyn, tog nie die spirit asyn nie. En dan jou botter, lemoensap, goue stroop, treagle suiker, gemmer en dan die vars gemmer. Okay, en hierdie is en daai is die aartappel. Okay. So ons gaan eers die sousse mekaar sit en natuurlik die gemmerkoekies. Okay, wat kan ek doen? Okay, Tannie kan het alles alleen doen, ek sal net kyk, want Tannie het mos gewen en Tannie het saam met June gewerk. Dis heeltemal. Sy is 'n goeie aktrise, een van ons land se top aktrises. Ja, nee, sy was baie. En ek kan nie vir jou sê ons het geskater van die lag want sy was so snaaks. Sy is baie. En een ding is, sy kan nie kook nie. Nee, glad nie. Nee. Ek weet nie wat het sy saam met jou gedoen? Sy het aartappels geskil. O, het sy aartappels geskil? Ja. Ja. Nee, sy was eintlik baie briljant. Ja. Vir die bietjie wat sy baie gebring het, was sy absoluut briljant. Okay, sê vir ons gaan jy die breinsuiker nou daar ingooi? Die breinsuiker is in. Nou die goue stroop, so omtrent 20 ml. Ja.
En dan is het jouw limoensappie. Mm-hmm. En die wijntje is klaar in. En dan is het... Je asijn. Het is omtrent zo 125. Mm-hmm. Daarvan. Kan ik gooi net? Ja, my skat, moest maar oor die jaren leer je moest maar om precies te weten wat, hoeveel je hand ingooi. Ja. Het was nogal een probleem om een recept neer te schrijven. En waar het dan in hierdie recept gekry, want die reële rede van die Kaap Rapport kook in jou taal competitie was, dat het jou eie recept moet wees. Jy mag het nie uit die receptenboek uitkry nie. Dit kan dalk jou ouma of jou ouma Grootjie se recept wees. En het is iets wat jy saam met jou familie kan doen. Ja, ach, jy weet mos maar hoe kook gaan in 'n kombuis jy is. Oké, nou is al gemmerkoekies nou daarin gegaan. Ja, die gemmerkoekies... Hulle is my gunsteling. Die gemmerkoekies gaan hierdie saus uiteindelik verdik en hy gee mos nou ook die smaak en hy het mos nou ook goue stroopies en al daai goeders in wat hom. Oké, ons het nie baie tyd nie, so ons gaan... Ons gaan met Saterdag waar hulle gesê het, maak gou. 5 sekondes, maak gou. Was daar enige tyd waar Tannie op Tannie se sene wees was? Nee, wat? Nee, ek sit ou daar. Wat gaan Tannie nou in? Dis die gemmer. Gemmer gaan in. Nou moet hierdie spulletjie net eers gaan kook. Dat die koekies kan heeltemal sag word. En ons gebuik hierdie hoesk om hom so 'n bietjie op te klits dat hy mooi en galig word. En as alles in is, kook hy so 5 minute, dan is hy reg. So ons kan intussen die bolletjies maak. Okay, dit is doodreg. En terwyl Tannie daar besig is, ons het die resep vir die varkvleis op ons webtuis expressoshow.com. En al die bestanddele is op ons skerm op die oomblik. Soos ek nou net met julle praat, sal julle dit sien op die skerm. Tannie is nou besig om die gemmer, die varkgemmer daar in te gooi. Jy kan ook hierdie resep op ons webtuis te kry, expressoshow.com. Ek gaan my gemmerkoekie klaarmaak. Tannie kan vir my sê wat waarmee Tannie nou besig is. Ek gaan nou die botter bijse, dan gaan ons hierdie net laat kook. Mm-hmm. En dan gaan ons gou-gou die balletjies maak. Hierdie kan nou rustig aan. Dit gaan nou vol asof Tannie weer terug is by Cape Gate Shopping Center. Ja. Waar kan Tannie sê 2 minute. Okay. Is dit moontlik? Dis reg. Okay. Ons gaan net 1 of 2 balletjies maak, net om te wys wat gebeur. Dit is aardappel en dit is rys. Geurige fyn aardappel. Mm-hmm. En Tannie het ook lekker pryse gewen. O ja, nee, ja, die pryse was absoluut fantasties. Ja. 2 is seker genoeg om te... 2 is genoeg. Ek meen, ek het verlede week laas geëet. Okay. Ons kan altyd weer bymaak later. Ja, ons kan. Daar gaan hulle daar in. Daar sy. Hoe lang kook Tannie hulle? Ag, weet jy, mens, kyk maar tot hulle lekker bruin is, want meeste van die goed binne-in is gaar. Mm. Dit is maar net 'n bietjie eiergeel en 'n bietjie meel wat moet gaar word. Ons kan maar daai kan ek maar goedjies uit die begin. Oontuig. Ja, ons kan maar uithaal. En kyk al, hulle begin al klaar mooi bruin raak. Daar's 'n bietjie paprika in die krummels en dit help om hom gou-gou bruin te kry. As ons dit vaak vleis hierso. Nou, ons sousie intussen tyd lekker dik geword as gevolg van die gemmerkoekies wat hier in is. Hy moet nou net so vinnig 'n koekie maak. En terwyl Tannie daarmee besig is, gaan ek sê ons het gekroek. Ja. En ek het dit vroeg vanoggend gemaak. Okay. Tannie gaan opskyn. Dis hoe die vleis gaan lyk as jy dit bedien. Ja, hierdie is nou 'n vark choppie, maar ons het varklende gebruik Saterdag. Ek het nie tyd gehad om 'n varklende vanoggend te maak nie, anders sou ek 12:00 moes inkom. Nee, ek spot net, hoe lank vat dit om 'n varklende te maak? So 45 minute na 60 toe, afhangende van hoe dik dit is. So vandag kroek ons so 'n bietjie maar, moenie worry nie, die resep is op ons webtuis expressoshow.com. Kyk hoe lekker lyk dit en maklik. Waar het Tannie hierdie resep gekry? Jong, as jy 'n maas van 4 kinders wat al ewig maat sit, moet jy ons altyd iets nuuts uitdink. Dit is nou wat precies wat hier gebeur. Tannie het 2 dogters, want hulle was al 2 Saterdag daar, het hulle gesien. Ja. En 2 seuns. Nee, 4 dogters. 4 dogters. En Tannie kook vir hulle die hele tyd. Wel nie meer nie, ek het. Okay, kom ons kyk gou-gou lyk ons dis wat Tannie daar die wend is. Ek sal dit gaan af sy. Daar sy afdraai, ek gaan dit uit die pad uitvat. Sit. En gou-gou met die sousies. Sousie is nog nie 100% nie, maar nee, dis reg, maar hy is naby genoeg. Ek voel soos die beoordelaar nou waar ek sê 10 sekondes. Nou gooi is vir jou so. Oeg, dit lyk 'n randjie om. Heerlik. En dan kan jy altyd 'n groenigheidjie. Ja, soos 'n
een of ander groenigheid hierbij sit om hom bietjie meer aantreklik te maak. Ja, en ek het dit saterdag met gebraaide peppers en asperges bedien. Wel, Tannie, baie geluk met Tannie Surprise. Dit is die wenner van die Kaaprapport Kook in jou taal competitie vir 2011. En onthou, begin nou dink aan volgende jaar, watse resep gaan jy inskryf. Die wenresep is op ons webtuis expressoshow.com. Sien jou na die breek. Stay with Expresso and SABC3.